Goeiemôre. Gister het ons gehoor dat ons moet reg wees vir Jesus se wederkoms en vandag moet ons reg praat. Deur die regte woorde te gebruik, kan 'n mens sy honger stil. So lees ons in Spreuke 18 vers 20. Baie mense word gebind deur hul woorde. Dit is so belangrik dat jy as kind van God reg praat. As jy reg praat, sal jy reg lewe. Jou lewe sal reg uitdraai. Soos dit staan in Spreuke 18 vers 20. Deur die regte woorde te gebruik, kan 'n mens sy honger stil. Hy kan genoeg kry om te eet met dit wat hy sê. Dit verwys na die woorde van wysheid wat uit jou mond kom. As jy byvoorbeeld nie arm wil wees nie, moenie armoede praat nie. Praat altyd doelbewus in ooreenstemming met die woord oor jou lewe, finansies, besigheid, gesondheid ensovoorts. Verder in Spreuke 18 vers 21 lees ons dat die tong het mag oor dood en oor lewe. Hulle wat lief is om te praat, moet saamleef met die gevolge van hulle woorde. Woorde het kreatiewe krag. Dit wil sê jou lewe vandag is die resultaat van jou woorde. Verder in Spreuke 12 vers 18 lees ons: 'n Wyse mens se woorde bring eerder genesing. Met ander woorde, hou jouself gesond met jou woorde. Praat geloof, praat sukses en vermeerdering. En laastens, in 1 Petrus 3 vers 10 lees ons: As jy die lewe wil lief hê en goeie dae wil beleef, moet jy jou tong weghou van kwaadpraat en jou lippe van leuns. Dit is die wet van die Gees en dit werk, of jy dit nou wil glo of nie. So praat reg en lei 'n wonderlike lewe. Kom ons sluit die oë. Here Jesus, my woorde is kragtig en bring oorwinnings, vermeerdering, bevordering en oorvloed vir my. Met my heilsame woorde skep ek pragtige, opwindende en uitstekende lewe in Jesus Christus. 'n Heerlike lewe wat gevul is met voorspoed, gesondheid, vreugde en vrede. Ek wandel in Christus se heerlikheid, sy genade en sy geregtigheid. In Jesus se naam, amen.